Hallo luisteraars, welkom by vandag se oorsig van die Sabbatskoolles. Ons kyk die week na les 3, twispunte, in ons reeks oor die Evangelie van Markus. Vandag se les vir Maandag 15 Julie kom uit Markus 2 vers 13 tot 22. En die tema is die roeping van Levi en die vaskwessie. In Markus 2 vers 13 tot 17 lees ons van Levi, die seun van Alfeus, wat 'n tollenaar was. Tollenare was ongewild onder die Jode, omdat hulle dikwels meer as die voorgeskrewe belasting ingevorder het en hulself verryk het deur hul landgenote uit te buit. Die Mishnah, 'n Joodse kommentaar oor godsdienstige wette, sê dat as tollenaars 'n huis binnegaan, daardie woning en alles daarin onrein is. Wanneer Jesus vir Levi roep om 'n disipel te wees, vra die skrifgeleerders met afkeuring: "Waarom eet hy saam met tollenaars en sondaars?" Jesus antwoord deur te sê dat dit die siekes is wat 'n dokter nodig het, nie die gesondes nie. Hy tree op as 'n geestelike dokter wat genesing bring aan die sonde siek mens. Jesus se teenvraag is: "Behoort 'n dokter dan nie by sy pasiënte te wees nie?" In Markus 2 vers 18 tot 22 kom 'n liewe tema na vore. Die disippels van Jesus vas nie soos Johannes die Doper se disippels en die Fariseërs nie. Jesus verduidelik dit met 'n gelykenis waarin hy sy teenwoordigheid met 'n feesmaal vergelyk. Dit sou vreemd wees as gaste by 'n bruilof moes vas. Jesus voorspel egter dat die bruidegom eendag weggeneem sal word, 'n verwysing na sy kruisiging. En dan sal daar rede wees om te vas. Jesus gebruik twee verdere beelde om die kontras tussen sy leer en die van die godsdienstige leiers aan te toon. Ou klere wat met ongekrimpte materiaal gelap word en nuwe wyn wat in ou velsakke gegooi word. Dit illustreer hoe verdorwe die leer van daardie tyd geword het en waarskie ons dat selfs ware godsdienst die pad kan byster raak. Wie kan as die spreekwoordelike tollenaar van ons tyd beskou word? Dalk mense wat ons dikwels veroordeel of vermy. Hoe verander ons houding teenoor daardie mense? Net soos Jesus moet ons met liefde en genade na hulle uitreik. Ons moet besef dat elke mens die potensiaal het om deur Jesus verander te word. Laat ons, soos Jesus, nie mense uitsluit op grond van hulle verlede of sosiale status nie. Kom ons reik uit met liefde, genade en 'n oop hart. Dankie dat julle vandag saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.